Goeiemôre gemeente. Baie baie welkom by vanoggend se erediens. Mag jy regtig 'n belewenis saam met die Here hê. Hulle het 'n paar afkondigingskies. Die katekese sluit af hierdie Sondag, vandag. En so ons sal dan weer na die vakansie weer begin. So ek hoop al die kinders geniet hulle vakansie verskriklik baie. Dan onthou net die potjiekos kompetisie is die 8de Mei. Julle is wel, skryf asseblief in. Dit is regtig 'n baie lekker geleentheid. Ons kuier altyd baie lekker saam. Ons kon nie verlede jaar dit hou nie, maar kom kuier gerus saam en as jy nie 'n potjie kom maak nie, kom eet saam. Julle kan bespreek by die kerkkantoor. Die besonderhede is op die afkondigings. Dan dis ook weer tyd vir Pinkster geloofsoffer indien dit vir jou moontlik is. Draai asseblief by, ons sal dit regtig baie waardeer. Dan is dit ook vir my baie groot voorreg om te kan sê dat ons seentjie Jason Sondag gaan doop en dis vir ons 'n baie groot voorreg en ons sien verskriklik uit daarna en om dit ook saam met julle en die gemeente te kan deel. Kom ons word stil voor die Here. Daar is baie wat sê, wie sal dit weer met ons laat goed gaan? Wees ons tog weer goedgesind, Here. Help ons. U het my reeds groter vreugde laat belewe as wat daar by mense wat koring en wyn in oorvloed het. En dan in Johannes 3, 1 Johannes 3 staan daar: "Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het. Hy noem ons sy kinders." En ons is dit ook. Die Here het 'n afspraak met elkeen van julle. En hierdie God wat ons sy kinders gemaak het, groet jou in vanoggend en sê genade en vrede van God ons Vader, van ons Here Jesus Christus en van die Heilige Gees wat in elkeen van ons werk. Kom ons antwoord die Here en dan sing ons 'n loflied saam. Lukas 24 van vers 36 af. Julle kan julle Bybels daar oopmaak en voordat ons lees, kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om u kinders te kan wees. Dankie dat u altyd by ons is. Dat u ons nooit in die steek laat nie. Here, dankie dat u pad saam met ons stap. Dat u bereid was om ons u kinders te maak. Here, daar is geen groter vreugde in die lewe as dit. Dankie dat ons in vryheid saam met u kan lewe, dat ons saam met u kan voluit lewe. Here, waar u vanoggend vir ons iets wil sê, waar u 'n afspraak het met elkeen van ons, help ons om te hoor wat u vir ons wil sê. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Kom ons lees Lukas 24. Ek lees van vers 36 af. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met een staar tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink, hulle sien 'n gees. Hy sê toe vir hulle, waarom is julle so verskrik? En waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk na my hande en my voete.
Dit is toch ek self. Voel aan my en kyk. Een gees het toch nie vleis en bene, soos julle sien dat ek het nie. Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy bande en voete. Toe hulle van blyskap en verwondering nog nie kan glo nie, sê hy vir hulle, het julle hier iets om te eet? Hulle gee toe vir hom een stuk gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle geëet. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het toe ek nog by julle was, namelijk dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskrywe is. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. Vader sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Julle is getuies van hierdie dinge, en ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly, totdat julle met krag van bo toegerus is. Tot sover. Jesus verskyn hier aan die disippels, net nadat hy aan die Emmausgangers verskyn het, nadat hy saam met hulle pad gestap het, en toe hy uiteindelik by hulle aan huis gegaan het, en saam met hulle nagmaal gebruik het, en toe hy die brood breek, gaan hulle oë oop en hulle besef, maar is Jesus wat by hulle is. En hulle is haastig terug Jerusalem toe, en hulle het vir die disciples gaan vertel, Jesus lewe, Jesus het opgestaan, dis nie net een roemer nie, dis nie net iets wat mense vertel nie, hy is een werklikheid. En dan verskyn Jesus hier aan die disciples. En hulle kan omtrent toe hulle oë nie glo nie. Hulle kan nie hulle oë glo nie, en hulle is oorstel van vreugde, maar hulle weet nie lekker wat om hiermee te maak nie. Hulle het baie groot geskrik toe Jesus in hulle verskyn het. Miskien het dit nie heeltemal ingesink nie. Hulle het geweet Jesus het opgestaan, en miskien het hulle dit geglo, maar totdat hulle dit gesien het, het hulle dit nie regtig besef nie. En Jesus stel hulle gerus en hy wys sy wonde vir hulle en hy vra iets om te eet sodat hulle kan sien, maar is nie spook nie. Dit is nie net hulle verbeelding nie. Hy staan regtig tussen hulle. Daar is vier dinge wat baie uitstaan in hierdie gedeelte waar Jesus aan sy disippels verskyn en dan gee hy ook vir hulle hierdie opdrag om vir mense te gaan vertel. Die eerste ding, die opstanding word vir die disippels 'n verskriklike realiteit. Hulle besef, dit is waar. Dit is nie net hulle verbeelding nie, dit is nie net iets wat iemand gesê het nie. Jesus het waarlik opgestaan uit die doodheid. Hy staan hier tussen hulle. Jesus het hulle voorberei hierop. Hy het vir hulle kom wys, hy het vir hulle gesê, en hulle is getuies daarvan. Getuies van sy lewe en dit wat hy gedoen het en wat hy vir hulle vertel het. Maar Jesus staan nou voor hulle en dit word 'n werklikheid. Hulle is die getuienis van Jesus se bediening. Hulle is die getuies van Jesus se kruisdood. Hulle het gesien en hulle beleef saam met Jesus wat Jesus gedoen het elke dag. En nou is hulle ook die getuies van Jesus se opstanding. Hulle verstaan nou eers regtig, soos wat ons lees, Jesus het die skrif vir hulle laat geopenbaar, het hulle oë oopgemaak, sodat hulle uiteindelik kon verstaan. Want Jesus het so baie vir hulle vertel. Jesus het so baie vir hulle voorberei, maar hulle het dit nooit regtig gesnap nie. Nie 100% nie in elk geval. Maar hier verstaan hulle nou uiteindelik wat Jesus die heeltyd tussen hulle kom doen het. En dan tweedens is die besef van die kruis en wat die kruis kom beteken het vir hulle, wat Jesus kom doen het aan die kruis, word vir hulle ook 'n realiteit. Hulle verstaan dat dit nodig was. En is nie net 'n noodplan wat God gedoen het nie. Dis nie net, hy het nie net gesien o genade, iets, alles gaan sydien nie, alles gaan verkeerd nie, en nou moet ek iets, 'n vinnige plan maak. Dit was nog altyd deel van God se plan. En hulle besef hoe nodig dit nog altyd was, dat Jesus moes sterf vir hulle sondes. Hulle besef hoe groot
Godse liefde vir ons is, deur dit wat hy kom doen het, dat hy sy seun aan die kruis laat sterf het, so dat ons kan lewe. Het is baie groter, as dat ons ooit kan dink of droom. En die besef, die disciples besef dit ook, en hulle is die getuies. Dan derdens, die dringendheid van die taak wat hulle gegee word. So Jesus kom nie net tussen hulle nie, en hulle sien en beleef dit nie net nie. Hulle moet dit nou ook gaan vertel vir alle mense, want Jesus het gekom nie net vir hulle nie. Nie net vir hulle, dat hulle dit kan aanvaar en gered kan wees nie, maar vir die hele wereld, sodat mense kan aanvaar wat Jesus vir hulle kom doen het. So, hulle kan nie net passief bly en sê ek, ja, dit was wonderlik wat gebeur het en hulle doen niks omtrent nie. Hulle word geroep om dit wat hulle nou beleef het, dit wat hulle gesien het, dit wat hulle ervaar het, te gaan vertel vir die wereld, want die wereld moet weet, want Jesus het opgestaan, Jesus het ons een nieuwe leven kom gee, en elkeen het die kans om dit te aanvaar. Daarom kan hulle nie net stil sit nie. Hulle moet gaan vertel. So dit is dringend. Hulle moet die taak op hulle self neem. Hulle moet die taak gaan leef. En dan is daar ook een geheime mag hier, waar Jesus vir hulle kom sê, maar ja, julle moet gaan vertel, maar julle sal dit nooit op julle eie kan reg kry nie, want julle is mens, julle maak foute. Daar is so ding soos vrese, ons is, hulle is net mens, hulle kan het nie sonder God doen nie. En daarom sê hy vir hulle, maar wacht eers, voordat julle net uitstorm, wacht in die stad, totdat ek vir julle hulp stuur. En dan wacht hulle, en dan lees ons ook in handelinge waar Jesus, waar die Heilige Gees uitgestort word op hulle, en waar hulle die gawes ontvang, wat hulle nodig het, om hierdie groot taak te kan verrig. So God sê vir ons, hy is krachtig en machtig, en hy is op ons toer is, met alles wat ons nodig het, om hierdie groot taak, wat die Heere vir ons kom gee het, te gaan uitleef. Dis nie net die disciples wat deelneem aan hierdie groot taak nie. Ons as gelowiges kry elkeen hierdie missie, om vir die wereld te wys wat ware liefde is, om vir die wereld te wys wat Jesus regtig vir elke mens op aarde kom doen het. Dis 'n groot taak. En ons moet dit nie net vertel nie, maar ons moet dit ook leef. Die manier hoe ons as kinders van die Here leef, moet anders wees. Wat mense moet kan sien, watter liefde God regtig aan ons bewys het. En ons lees van so baie getuienisse van mense wat bereid was om ander mense, om God eerste te stel in hulle lewe. Te sê, maar Here, hier is my lewe. Dit is moeilik. En wat mense wat bereid is om te ly vir hierdie getuienis. Want, hoekom was hulle bereid? Hoekom was hulle bereid om hulle lewe op te offer hiervoor? Want hulle te sê, groot die liefde van God is. En wanneer dit vir jouself aanvaar, dan maak dit die lewe totaal en al die moeite werd. En daarom kan ons, moet ons vir ander mense dit ook gee, hierdie liefde van God, om voluit te kan lewe saam met God. Daar is 'n bekende spreekwoord wat sê, die bloed van die gelowiges is die saad van die kerk gewees. Baie keer, die gelowiges is dwars oor die eeue verskriklik vervolg, omdat hulle glo, omdat hulle bereid was om vir mense te vertel van hierdie groot wonderwerk wat God in ons lewe kom doen het. Het is mense, hulle het nie net vertel nie, hulle het dit gewys deur anders te lewe. Want het was die Christene wat agtergebly het wanneer daar pes uitgebreek het, wanneer mense doodgegaan het van siektes, wat bereid was om die siekes te versorg, om daar te wees vir hierdie mense, om vir hulle te wys, wanneer alle ander mense jou verwerp en jou uitskuif, wanneer ander mense vlug, was die Christene wat bereid was om agter te bly en sê, maar ek is bereid om te help. Hierdie mens is kosbaar genoeg, dat ek sal uitreik na hom, of haar, wat die siekes versorg het, wat omgegee het vir mense, wat hulle vervolg het, wat liefde gewys het teenoor mense wat hulle te nagekom het. Dit is 'n geweldige groot getuienis, want geen normale mens doen dit nie. Dit kom nie net natuurlik om jou vyande
nie net te vergewe nie, maar ook goedgesind te wees teenoor hulle. Maar die kinders van die Here het dit gedoen. En dis hoe mense ook tot bekering gekom het. Dis hoe mense besef het, maar God se liefde is soveel groter. Is soveel groter as net dit wat ons nou elke dag beleef. Die disippels was ook mens geweest. Hulle was ook bang geweest. Hulle sit hier by hierdie gedeelte agter toe deur, want hulle is bang vir wat die regering vir aan hulle gaan doen. Want hulle was Jesus se volgelinge. Hulle was net mens met alle emosies. Maar Jesus sê, julle kan dit doen want ek is saam met julle. Net soos ons ook net mens. Ons is nie perfek nie. Ons het ons eie wonde. Ons sukkel met 'n klomp goed in ons eie lewe. Maar dit is juist daarom wat ons getuienis so groot en kragtig maak. Want God kan groot dinge in ons lewe doen, al is ons nie perfek nie. Dit is juist ons broosheid wat ons getuienis groter maak. En ons hoef nie te gaan soek om deur swaar kry te gaan nie. Ons hoef nie onsself te martel nie. Die lewe gebeur self. Ons hoef nie dit nog te gaan soek ook nie. Ons leef in 'n sonnige wêreld en ons beleef saam met alle mense die absolute pyn en moeilike lewe in ons lewe. Maar God sê, ons kan nog steeds voluit lewe en ons as kinders van die Here kan nog steeds voluit lewe met ons gebreke. Want Jesus is by ons en dis ons getuienis. Ons leer dit wanneer ons kinders leer daarvan. Die Here roep ons om ons gesinne volgens sy woord groot te maak, om ons kinders ons doop ons kinders, want ons maak 'n belofte en ons weet dat omdat ons kinders van die Here is, wil die Here vir ons kinders ook 'n God wees. Ons leef dit vir ander mense, want omdat die Here bereid was om vir my as brose mens wat sukkel, wat moeilik gaan deur die lewe partykeer, die Heer het vir my kom verlos. Die Heer het vir my 'n nuwe lewe kom gee. Daarom kan ek dit vir ander mense ook kom gee. Daarom wil ek vir ander mense ook daarvan vertel. So mag dit wat Jesus kom doen het, ook vir jou oopgaan. Mag sy opstanding vir jou 'n werklikheid wees in jou lewe en mag jy dit net vir jouself hou nie. Gaan vertel vir mense, gaan leef hierdie wonderlike geskenk wat die Heer vir ons kom gee het. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om die kinders te kan wees. Om hierdie geskenk wat U vir ons kom gee het uit te leef. Here, help ons om dit nie net vir onsself te hou nie. Help ons om dit te leef tussen mense. En mag mense regtig sien dat ons anders is. Here, mag ons ons taak ernstig opvat. Here, so bid ons ook vir mense wat deur moeilike tye gaan. Here, die pandemie eis nog steeds sy tol. Dit is nog steeds moeilik. Here, ons is nog steeds mense en ons soveel mense wat ook siek is, wat swaar kry. Mense wat die ekonomie hard getref het. Here, ons kan bid vir elkeen van daardie mense. Ons vra dat U asseblief sal ingryp in hulle lewe. Dat U vir hulle sal troos, daar waar hulle nodig het om troos te ontvang. Dat U by hulle sal wees, dat hulle krag sal ontvang om ook deur te druk. Here, gryp in ons lewens. Ja, Heer, ons is broos en ons sukkel met 'n klomp goed. Maar saam met U is enigiets moontlik. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Kom ons sluit af met die laaste lied. I'm not afraid.
Seën van die Here. Mag die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoorde, halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat jy uit die diepte van jou hart kan leef. Mag die Here jou seën met woorde oor onreg, met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat jy kan werk vir geregtigheid, vryheid en vrede. Mag die Here jou seën met genoeg trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy jou hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag God jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil kan maak in hierdie wêreld, sodat jy dinge kan doen wat ander mense nie gedink het moontlik kan wees nie. Die drie enige God is by jou tot in alle ewigheid. Amen. Mag julle 'n baie wonderlike dag hê. Ons sê ook baie dankie vir elkeen se bydraes. Die Snapsan sal skyfies sal ook na die tyd op die skerm verskyn. Baie dankie dat julle bereid is om ook saam met ons te werk aan die koninkryk van die Here.